ons is terug. Reguit maties toe. En ons het 'n pik gestuur om te kyk hoe goed die maties hul eie Kaap ken. Hallo Info Campus. Ek is Jana Wessels en vandag kuier die pikke bietjie hier in Stellenbosch. Ons gaan uitvind wat weer die Kaapenaars regtig van die Kaap. Weet jy wat bedoel hulle as hulle sê die Kaap is weer Hollands? Ek is 'n skinner student, ek moet dit eintlik weet nie. Ek het op die oomblik nie idee nie. Seker maar die manier waarop as dit reën en so en ja, die weer te doen. People from the Netherlands, we taking on the culture or something. Die Afrikaners bietjie gaan makete opsit vanaand, bietjie skouspelagtig optree, dalk bietjie vermaak gee vir die res van die mense. Seker die weer. Dit beteken dat alles weer reg is, alles is soos dit moet wees. I think because there are a lot of international Dutch students coming over here. We're going Dutch again. We're paying for ourselves. As dinge weer reg gekom het in die Afrikaanse sin van die woord. There are more Dutch speaking people here now. Kom na die eerste Britse besetting van die Kaap toe weer oorgegee is, die Hollanders het weer oorgeneem. Aan die ander bodre alles loop reg. Weet jy hoekom is Tafelberg plat? Ek dink destyds het daar groot reus met 'n seer enkel dalk 'n bietjie rusplek gesoek na sy verre voyages deur die res van Afrika dalk moontlik. Is die wind wat dit so plat gewaai het? Ek weet nie. Ek reken iemand het 'n tafel nodig gehad. Maybe because there are so many people on it. Because it's good to go up there and have a bottle of wine because it's flat and then you can chill up there. Dit lyk so van ver af. Dis plat want dit is 'n plateau boop. I don't know, maybe God stepped on it with his foot. I think it's just an anomaly, to be honest. A dinosaur is op hom getrap. Hy was op 'n stadium plat gewees, deel van die grond en so met die jare vol het die grond weggesyfer, ek weet nie. Goeie vraag, dalk was die see rondom hom. Dit gaan oor die rotslae in Tafelberg en die erosie wat hy ondergaan het om daai vorm te kry vandag. Weet julle wat is die Kaapse dokter? Die wind. Ja, Suidoostewind. The doctor of Cape Town. Die Kaapsdokter is die wind? Ja. Ja, Suidooster as ek nie mis het nie. I suppose it's not a cluster of doctors in Cape Town, right? The doctor in the Cape? I've only seen the campus doctor. Ek neem aan die Kaapse dokter is 'n goeie glas rooi wyn. Isn't it the wind or the storm that comes? Dis 'n verskriklike wind. Kyk, die wind kom in die winter van die noordwes en in die somer van die suidwes. Noordwes bring hier reën. Sideways, maak het skoon. Probably the weather and its changes. It's the wind. Probably an animal doctor for the Cape animals. Dis die suidooste wind wat waai, dan waai al die vuil lug en al die besoedeling en alles weg in die see in. So, toe leer ek ook iets vandag. Maar ek dink ek gaan eerder terug Potch toe. Daar waar het reën in die somer. Tot volgende keer MK Campus. Totsiens.